Ons is vandag hier by TLU SA se kongres vir 2021 en langs my staan Dawie Brits en hy is die nuut verkose of nuut aangewysde Jongboer van die jaar. Baie geluk met jou groot prys wat jy gewen het. Dit is 'n baie groot trofee prys wat jy hier gekry het. Ons het hom opgetel, hy's baie swaar. So Dawie, ons wil jou net 'n bietjie bekendstel aan die mense. So, waar boer jy en waarmee boer jy? Ek boer in Belfort distrik naby Nigel, Belfort omgewing. Ek boer met mielies, sojaboontjies en hoenders. En watter is jou gunsteling? Mielies is my gunsteling. Hoekom is mielies vir jou gunsteling ding om te boer? Ek hou van die saai boerdery. Dit is baie lekker. Ek het 'n passie daarvoor. Ek geniet dit. En hoe voel die hoenders daaroor? Ek is ongelukkig, maar ek gee ook baie aandag aan hulle. Dawie, die proses om deel te neem aan Jongboer van die jaar is nie net 'n naam wat uit die hoed uitgetrek word nie. Daar gaan baie keuring daarin en jy moet self baie insette gee. Wat was vir jou die interessantste deel wat jy uit die hele proses geleer het? Dit was my lekker om te sien hoe die ander boere dit ook doen. En om te sien dat hoe ek het doen is daarom nie verkeerd nie. En het is lekker om te leer by die ander boere, want in dieselfde proses praat ek baie met hulle en ons deel ons kennis. Dit was my baie interessant. Dan wil ons ook 'n bietjie uitvind, is jy getroud, het jy al reeds 'n gesin of is jy nog op die plaas alleen? Ek is getroud. Ek het 'n baie oulike vrou, Rihanna, en is nou 8 jaar getroud en twee seuns, 7 en 5 jaar. O ja, hulle hou jou besig. Hulle hou my baie besig. Is hierdie 'n familieboerdery waarin jy is? Ja. My oupa het op dieselfde plaas geboer waar ek nou bly, my pa boer. En my boer nog steeds saam met my pa. Hy boer sy hele lewe lang daar. Ek boer nou so 3 jaar. Ja. Wat het jou laat besluit om in jou voetspore te volg? Nee, ek wou nog altyd. Dit was 'n passie van my nog alle jare. My pa het net gesê ek moet iets anders doen voordat ek kom. En wat is dit wat jy toe gedoen het? Ek het gevlieg vir 'n lewe. O, goed, maar dit help seker in jou boerdery dat jy kan vlieg ook. Om te kyk vir die vlieg. So geen besproeiing vir jou nie. Goed, en dan jou seentjies lyk dit of hulle ook in jou voetspore wil volg as hulle plaaskinders. Hulle weet al waar hulle huise bou. Dit is wonderlik. Dit is altyd baie mooi as dit 'n familieboerdery is en ons sê vir jou baie geluk en baie sterkte om volhoubaar julle plaas in Suid-Afrika veilig en volhoubaar te hou. Baie dankie. Ek wil jou natuurlik ook vra, jy het 'n hele spul hoop pryse gewen, nie net 'n klein mandjie nie, maar een van die grootes is die Manitou prys wat jy na Parys toe gaan en dis nie in die Vrystaat nie. Dis die oorseese ene. Jou vrou is seker baie opgewonde daaroor, maar hoe voel jy daaroor? Ja, ek is baie opgewonde. Ek het mal oor die plek. Ek het gehoop ons kan so 'n bietjie ek kan die COVID verskoning gebruik, ons het amper rugby. Ek kan ons toe gaan ook. Maar ek is baie opgewonde om dit te sien en een van die dag. Ja nee, dit gaan baie lekker wees. En dan wil ons van die ander pakkie pryse wat jy ook gewen het. Dit is baie pryse wat jy al gekry het. Maar dan wil ons net dankie sê aan daai borgers wat dit vir julle bekend vir julle beskikbaar gestel het. Die ander borgers Santam Landbou, Intro Lab, Fort CMH Fort Hatfield en dan ook ons het Manitou genoem. En C-Track is een van ons nuwe borgers wat bygekom het. So ons is baie dankbaar vir hulle almal. Nogmaals dankie vir almal se bydrae, waardeer. So hierdie is dan Dawie Brits en hy is TLU SA se nuwe jong boer van die jaar vir 2021.